Goeiemorgen, graad 9, welkom hier op die woensdagoggend. Het net so gauw 'n paar orderedelings, kyk dit gauw my. Ek het weer 'n taaltjie opgestel, nee, maar Bradford het die plek vir julle name opgesit nie. Asseblief, ouens, skryf net aan jou naam, jou van en jou graad op, asseblief. Moet nie vergeet nie, skryf naam van graad, wat julle daar aan sê, sodat julle gee woorde in, en dan kry jy weer jou nuwe opdrag. Julle sien mense, dit is lekker makkelijk, nee. Opdracht is wat mooi, dit is ou toetsie hierdie wat julle ouens skryf. Julle die werk gedoen het, gaan het baie makkelijk. Mense, ek herhaal asseblief, skryf jou naam op. Ek het nie vergeet om jou plat te maak vir jou naam, wat sy graad is. Jammer oor, maar skryf net vir my op. Zeg, ek en julle gaan aan, en ons is bezig met apartheid binne in Suid-Afrika. Ons er aan die 60's begin, ons is nou deur die 60's, ons is nou in die 70's. Het nou in die 70's, nou nog iets skryf, en dan draai ek jy gauw 'n bietjie vertel. Kry ons die Soweto opstand. En waarvoor staan Soweto, mense? Is die South-Western Township. Mense Soweto op hierdie stadium is Suid-Afrika se grootste gebied wat bevolking aangaan. Ja, die meeste mense, daar bly baie, of kom ek sê nou moet sê. Dit is die stad in Suid-Afrika waar die meeste mense bly. Die South-Western Townships. Nou gaan kyk ons redes vir die Soweto opstand in 1976. Nou mense, die eerste een wat hier so begin, en nou hier so wat verskillend, daar was jeug wat kwaad was, en dan was daar ouers wat net begin werk het wat kwaad was, en dan was daar ouer mense wat ook kwaad was. Nou mense, die swart jeug was kwaad oor die swak onderwysstelsel. Weg op die stadium het hulle gevoel, hulle word afgeskeep in die onderwysstelsel. Hoekom is hulle nou? Nou moet hulle luister. Hulle is kwaad vir die onderwysstelsel, want hulle sê hulle is moeg vir armoede en 'n gebrek aan geleenthede. Hulle onderwysstelsel is swak, so dit is hoekom hulle arm is, dit is hoekom hulle nie geleenthede kry nie. En dan hulle voel vir mede en minderwaardig in Suid-Afrika as gevolg van die swak onderwysstelsel. Vraag, nou het julle geluister hierna, en skryf julle vir my. Redes vir Junie 1976, kijk, nou dit is die Soweto opstand met jou hoof opskrif nie. Dan het jy geskryf, waarvoor staan Soweto, die South-Western Township, en dan maak jy 'n sip opskrif nie. Redes vir die 16 Junie 1976. Die swart jeug was woedend oor die swak onderwys. Hulle was moeg vir armoede en die gebrek aan geleenthede. Nou wat ek vir julle gesê het, hulle voel dit kom as gevolg van hulle swak onderwysstelsel. Dan hulle voel verneder en minderwaardig in Suid-Afrika. Klaar, weet jy, hulle sê, as gevolg van 'n swak onderwysstelsel, is ons verneder en ons is minderwaardig binne ons eie land. Klaar, gaan nou nog aangaan die so redes vir die optog van 16 Junie. Kijk, dan skryf julle hier vir my klaar. Nou, die klop wat er net klaar was met skool, hulle klaar oor lae lone en swak salarisse. Klaar, gaan weer terug na die onderwysstelsel toe. Hulle voel, omdat hulle onderwysstelsel swak was, kry hulle lae lone, swak salarisse. Hulle is moeg vir diskriminasie en apartheidwette. Hulle sê dat moet die hele tyd teen hulle gediskrimineer, hulle moet die hele tyd met 'n pasboek rondloop, wat sê waar hulle gewerk, waar bly hulle en sy 'n foto van hom daar het. Nou, die finale strooi begin, toe hulle nog Afrikaans is 'n verpligte vak maak.
En mense die swart skole het geglo, Afrikaans is die taal van die ou wat hom onderdruk. Kom ons gaan nou aan. Die volgende sterretjie hierso, hulle kla oor lae lone en swak salarisse. Nou, dit is die klop wat net klaar was met skool. Hulle is moeg vir diskriminasie en apartheidwette. By diskriminasie, luister, hy kom uit 'n swak onderwysstelsel uit, so hy kry nie die werk nie. Dit is waaroor hulle klaar is. Apartheidwette, dit is maar nou gegaan oor die pasboekies. Sê die finale strooi was toe Afrikaans verpligtend word in swart skole. Hoekom? In hakkies, Afrikaans is gesien as die taal van die onderdrukker. Skryf julle ouens daai neer. Nou maak ons 'n nuwe opskrif. Gebeure in Soweto. Nou nog steeds 16 Junie 1976. En wat gebeur in Soweto daai dag? Die swart leerders boycott die Junie eksamen. Hierdie eksamen het in Junie geskryf word. Swart leerders weier, hulle gaan die skool toe nie. Hulle hou massa demonstrasies en optogte. En hulle begin vergadering word gehou by die Orlando stadion. En mense, julle weet die stadion wat buitekant Maastricht sit, Suid-Afrika en Nieu-Zeeland het al haar rugby toets gespeel. Dit is die Orlando stadion wat hulle nou het. Nou sê dit, die optog begin by Isaac Morrison skool in Soweto. Nou skryf julle, gebeure in Soweto, wat gebeur in Soweto? Eerste sterretjie, swart leerders boycott die Junie eksamen. Hulle gaan skryf Nikkie eksamen. Tweede een, hulle hou massa demonstrasies en optogte. Hulle gaan in die paaie in, sodat hulle raak gesien moet word. Vergadering word gehou by die Orlando stadion, en nou die optog in Soweto begin, by die Isaac Morrison skool binne Soweto. Hy het julle daai 4 neergeskryf. Volgende een, hulle volg 'n roete wat by talle skole gaan. Maar mense, hulle doen hierdie as prins met, sodat hulle meer en meer mense kan lok. So dit hulle loop, sluit dan nog aan, die ouens gaan uit die skole uit. Die polisie word op 'n gereedheidsgrondslag geplaas. Aan die ander woorde, hulle sê vir die polisie, daar is optogte, staan reg, maar julle gaan nou nie nou soen toe nie. Dan naby die Orlando West High School, probeer die polisie die optog keer. Kom ons gaan gou weer deur. Julle het nou geluister en nou skryf julle. Hulle volg 'n roete wat by talle skole gaan. Hoekom volg hulle 'n roete wat by talle skole kan gaan? Hoe verder die optog gaan, hoe verder die optog vorder, hoe meer leerders sluit daarby aan. So hulle maak hulle optog die hele tyd groter. Die polisie word op 'n gereedheidsgrondslag geplaas. Wat beteken dit? Dat sê vir die polisie. Nou, is optog, die polisie gaan nog nie in nie, maar hulle staan reg as die moeilikheid ons sou wees. En naby die Orlando West High School probeer die polisie die optog keer. Dan skryf julle daai vir verder af. Mense, ek sê weer vir julle, asseblief, skryf op julle naam op julle opdragte wat julle môre moet ingee, skryf dit jou graad op daarby. Gevra om verskoning, ek sal dit nie weer doen nie. Kijk, die ouens wat sukkel, kry julle daar by julle vriende, asseblief, skryf dit af.
En onthou nie, ons is nou hier so, jy is bezig om jou eie punt by mekaar te maak. Wat ons hier deurgaan. Ja, met jy nou hierdie klaar neergeskryf,